Hier op Vadersdag, broers en zusters, is die gebed van elke pa, maar ook maar van elke ma, dat die Heere ons huise sal bou. En dis ook hoekom ons rondom die woord van die Heere by mekaar kom, omdat ons hoop dat die Heere ook vandag sal help, dat ons vanuit sy woord ons huise gebou kry. En daarom, as die Heere die huis nie bou nie, swoeg die wat daaraan bou te vergeefs. Genade en vrede vir julle van God ons Vader, van Jesus Christus ons Here en van die Heilige Gees. Amen. Broers en susters, ons gaan vanoggend as lofsang Psalm 42 sing. Psalm 42 sing. Bashan en Twani gaan het vir ons sing. Kom ons sit maar net so hier in die kerk en dan luister ons daarna, maar as jy by die huis is, sing hartlik saam, die woorde verskyn ook op die skerm. Soos een hert in dorre streke, skreeuwen dors na die genoot, aan die helder waterbeke, skreeuw my siel na u, o God. Ja, my siel, dors na die levensbron wanneer, sal na swerf toch in benauwen, God weer sien en klaar aanskouwen, maar die Heer sal in my lewe, weer oor dag sy guns gebied, oor teer donker nacht omgewe, sing ek nog my pelgrimslied, ja, ek lof sing in die nacht, want ek bly die Heer verwacht, my gebed sal op het streven, na die bron wel van my leven. Ons het in ons gemeente van die begin van Grendeltyd af baie probeer om lidmate in die eredienste, ook die online eredienste te betrek, en vanoggend gaan ons dit ook doen. Oom François Boshoff, wat baie van julle ken, gaan vanoggend vir ons die geloofsbelijdenis lees. Nou, oom François is nie meer by ons in die gemeente nie, hy bly nou in Mosselbaai, maar hoe dit ook al sê, oom François is deur baie jare as baie van ons, deur baie van ons beskou as die pa of een van die pa's van die gemeente, en hierop Vadersdag het ek gedink is dit gepas, dat oom François dan vir ons die belijdenis lees. En nadat oom François gelees het, gaan een van ons ander jong ouderling paas, Johan Opperman, vir ons dan ook die wet van die Here voorhou. Kom ons luister daarna, aan die einde van hierdie volgende video gaan Janine Prinsloo dan ook vir ons een gebed bid, wat ons elkeen net so kan bly sit en in ons harte saam kan bid. Ek glo in God die Vader, die Almachtige, die Skepper van die hemel en die aarde, en in Jesus Christus sy enige gebore Seun, ons Here, wat ontvang is van die Heilige Gees, gebore is uit die maagd Maria, wat gelei het onder Pontius Pilatus, gekruisig is, gesterf het en begrawe is, en ter helle neergedaal het, wat op die derde dag weer opgestaan het uit die dood, wat opgevaar het na die hemel en sit aan die rechterhand van God, die Almachtige Vader, aan waar hy sal kom om te oordeel die wat nog lewe en die wat reeds gesterf het. Ek glo in die Heilige Gees. Ek glo aan die Heilige Algemene Christelike Kerk, die gemeenskap van die Heiliges, die vergeving van sondes, die wederopstanding van die vlees en die ewige lewe. Amen.
Baie dankie aan oom Franso wat die belydenis vir ons gelees het. Gelowiges bely nie net hulle geloof met hulle lippe nie. Gelowiges se hele lewe word uit dankbaarheid vir God se genade 'n belydenis. Ook elke paaslewe behoort van sy dankbaarheid te getuig. Efesiërs 4 en 5 sê dat 'n dankbare lewe die volgende beteken. Dit beteken dat ons die waarheid sal praat, dat ons nie 'n dag kwaad sal afsluit as ons daar kwaad sou word nie, dat ons nie sal steel nie, maar met harde werk en op 'n eerbare manier vir ons gesinne sal voorsien. Dat ons nie vuil taal sal praat nie, maar net sal praat wat goed en opbouend is. Dat ons nie verbitterd of opvleend sal word nie, of sal vloek of skel nie. Dat ons goedgesind en hartlik teenoor mekaar sal wees en dat ons mekaar sal vergewe. Die belangrikste is dat ons Jesus se voorbeeld sal volg deur mekaar lief te hê soos wat hy ons lief gehad het. Kom ons gaan leef nou ook so. Voordat ons uit die Bybel gaan lees, gaan Janine vir ons Gesang 82 sing. Dit is 'n gebed dat God ons hande sal vat en ons help om te leef soos wat sy woord ons vra. Baie dankie aan Janine en aan almal wat deelneem in ons eredienste. Julle kan julle Bybel so lank oopmaak by Lukas 11. Ons gaan van vers 9 tot 13 lees. Maar voordat ons dit lees, wil ek inleidend net 'n paar goed sê. Ek het deur die loop van die week gevra dat kinders foto's van hulle paas instuur en dan ook vir ons vertel hoekom hulle dink hulle paas helde is. En baie van julle het ook daaraan deelgeneem. Uiteindelik dink ek daar 114 fotootjies ingekom van hulle, van kinders wat van hulle paas foto's gestuur het, wat dan verduidelik hoekom hulle paas helde is. So ons kinders dink ons is helde. En dit is lekker om dit te voel, dat om te dink jou kind dink jy is 'n held. Maar as ek so deur ons almal kyk, dan het ons almal maar voete van klei op 'n of ander manier. Wanneer my kind vir my sê pa is my held, dan voel ek onmiddellik of ek nie die vermoë het om dit te wees en aan die verwagtinge te voldoen wat my kind van my vra nie. Dink 'n bietjie daaraan. Party van die kinders het gesê: "Pa is my held, want pa was altyd daar vir my as ek pa nodig gehad het." En onmiddellik as 'n kind dit vir my sê, ook een van my eie kinders, dan dink ek by myself aan die kere wat ek nie daar was nie. Dan dink ek by myself aan die kere wat my kind my nodig gehad het en ek so half aandag gegee, die kind met een oog aangekyk het, maar die ander oog maar aan hierdie kant op my selfoon was. En dan voel ek sleg daaroor. Pa, jy is my held. Verdien ons dit, dat ons kinders vir ons sê dat ons hulle helde is. Party van die kinders het gesê, pa is my held, want pa was altyd goed vir ma. En dan dink ons, gelukkig weet die kinders nie van al die drome wat ons saam gehad het, ek en jou ma, wat nie gerealiseer het nie. En hoe ek het nie kon reg kry, om daardie drome ook vir haar waar te maak nie. En gelukkig weet die kind nie van al die gesprekke en laat nag as hulle al geslaap het, waarin dit maar moeilik gegaan het nie. Is ons helde, ons kinders dink, ons is
hulle helde, en ons is dankbaar daarvoor. Maar as ons wat mans is eerlik wil wees, dan moet ons vandag vir onsself sê, as ook maar genoeg rede om te twyfel en hand in eie boezem te steek. Pa is my held, want pa is 'n wyse man en het nog altyd vir my net goeie raad gegee, sê die kinders. En dan verstaan my kind nie hoe onseker ek was toe ek iets gesê het nie en hoe ek in die nagte rondgerol het oor wat ek vir my kind moes sê nie. Voete van klei, dit het ons allemaal. En Mariet het net nou so prentjie op die skerm geflits, daar die prentjie, wat vir my iets uitdruk van dit wat baie van ons voel, as ons ons kinders in die oog kyk en weet dat ons vir hulle goeie paas moet wees. Ek dink baie van ons voel van die woorde wat daar staan, onseker, swak, dat ons onbekwaam is. En ek is seker daarvan, dat ek vir oggend namens baie paas praat. Maar is nie net ons nie, broers en susters, wat vandag in hierdie tye waarin ons leef, partykeer voel, dat ons dit nie werd is, dat ons kinders ons helde noem nie. Reg deur die geskiedenis het baie paas so gevoel. Twee van die Bybelse figure wat so moes voel was Adam, heel eerste pa. Sy oudste het sy jongste doodgemaak. En Dawid, wie se kind hom ook om die lewe wou bring. Maar ek wil vanoggend 'n bietjie stil staan by Abraham se verhaal. Abraham, die vader van al die gelowiges, hoor julle die woord, die vader, hy het 'n klomp kinders van sy eie gehad, maar hy was ook die vader van al die gelowiges. Die kinders sal onthou dat daar 'n liedjie is waarin wat ons altyd gesing het wat sê Vader Abraham met baie seuns het Vader Abraham. Ek is een van hulle en so is jy. Die gelowiges se pa is Vader Abraham. Wie was Abraham? Abraham was maar daar dieselfde onsekere pa wat in sy eie swakheid ook 'n reuse klomp foute gemaak het. Abraham en Sara was baie lank met mekaar getroud gewees. Ons lees in Genesis 12 en 20. Ek dink dit is hier so rondom Genesis 22, waar ons lees hoe Abraham vir Sara begrawe. En dan lees ons, daar by die begrafnis het Abraham oor Sara gerou en gehuil. En ek kan net dink dat Isaac, sy geliefde seun, by die begrafnis typies iets sou sê soos, Pa, dankie dat pa goed was vir ma. Dankie dat pa lief was vir ma. En dankie dat pa vir ma gesorg het vir soveel jare, dat pa oor haar gerou en gehuil het by haar begrafnis, en dat pa soveel moeite gedoen het om vir haar 'n graf te koop. Julle kan maar daarvan gaan lees. En dan wonder ek wat Abraham in sy stilligheid gedink het as Isaac dit vir hom sou sê. Hy sou waarskynlik iets gesê het soos, Gelukkig Isaac, weet jy nie, dat ek jou ma twee keer vir ander mans gegee het om met haar te trou, omdat ek te bang was om vir haar op te kom nie. Gelukkig weet jy dit nie. Jy is my held, pa Abraham, is ek. Ek is op maar swak en klein. En by Isaac se eie troue sou Isaac waarskynlik vir sy pa Abraham iets gesê het soos, Pa, baie dankie dat pa my so goed groot gemaak het. Baie dankie dat pa vir my gesorg het en baie dankie dat pa vir my so lief was dat pa groot moeite gedoen het om vir my 'n vrou te gaan kry by ons familie wat daar ver bly. En dan dink ek, het Abraham waarskynlik iets in sy eie gemoed gedink soos my kind. Ek is baie bly jy het 'n klein kort gedagte. Want jy onthou net nie, toe jy min of meer 'n tiener was, het ek jou amper geoffer nie. Onthou julle daardie teks? Abraham, se kind sê, pa is my held, want pa is goed vir my. Abraham het so waar oorweeg om hom te offer, en as God nie ingegryp het nie, sou hy dit gedoen het. En as Isaac in sy eie tyd belydenis van geloof sou aflê, soos wat ons dit in ons tyd doen, sou Isaac waarskynlik daardie middag rondom die etenstafel 'n glasie wyn gelig het op sy pa en gesê het, pa, baie dankie
vir pa se geloofsvoorbeeld. Pa was altyd 'n voorbeeld daarvan dat pa in die Here se hand vasgehou het. Dis waarom pa die vader van alle gelowiges is. En dan dink ek moes Abraham waarskynlik op daai stadium om die tafel by homself dink. My kind, jy weet nie. Jy weet nie dat ek op 'n keer vir God se beloftes gelag het nie. Toe God gesê het dat ek jou as my kind gaan kry nie. Jy weet nie dat ek een keer in die donker gesit het en angstig en depressief geword het omdat ek moeg was om vir God te wag nie. Maar Abraham het dit seker maar nie vir Isak gesê nie. Want gewoonlik probeer 'n pa wie se kind sê pa is my held, nie die kind se moed breek nie. So ons aanvaar dit maar net, bly stil, maar binne in onsself weet ons van soveel beter. En tog, broers en susters, ten spyte van al Abraham se tekortkominge, ten spyte van sy onsekerheid en van die feit dat hy 'n onvermoë in homself ervaar het om werklik 'n goeie pa te wees, ten spyte daarvan is Abraham die vader van al die gelowiges. En het dit nie te sleg gegaan nie. En ten spyte daarvan dat ek en jy voete van klei het, het ons kinders, waarvan 'n goeie 115 foto's ingestuur het, om te sê, papa, jy's my held, soos wat ons later gaan sien. Hoekom? Het dit met my te doen? Dit het nie met my te doen nie. Dit het ook nie met Abraham te maak nie. Dit het alles met God te doen. God se genade en God se getrouheid was deurgangs by Abraham gewees. Toe Abraham vir Sara weggegee het aan ander mans, het God ingegryp, vir Sara gered en vir Abraham geseën sonder dat hy dit verdien het. Toe Abraham vir Isak wou offer, het God 'n skaap voorsien. Elke keer wat Abraham in sy geloof getwyfel het, het God hom weer opgetel en sy beloftes aan Abraham vernuwe. As ons vandag helde sou wees vir ons kinders, dan het dit nie iets met onsself te doen nie. Maar met God se genade, met God se getrouheid en God se teenwoordigheid in ons lewens. En daarom, liewe pa, maar ek weet ook, liewe ma, is die belangrikste ding wat ons vandag kan doen as ouers, maar ook julle as kinders kan doen, om te begin deur te sê, dankie Here. Dankie my hemelse pa, dat u altyd by my was. Dankie dat toe ek swak was, u my sterk gemaak het. Dankie dat toe my geloof swak was, u my opgehelp het en u beloftes aan my bevestig het. Dankie dat toe ek foute gemaak het, u my vergewe het en my weer 'n kans gegee het. Maar bovenal, Here, dankie vir hierdie wonderlike kinders wat ons het. Vadersdag is nie eerstens die geleentheid om vir pa te sê hy se held nie, maar om vir my hemelse pa te sê, dankie Here, dat u vir my 'n held gegee het en dat u daardie held gemaak het deur elke keer getrou te wees aan ons. En nou moet ons blaai na Lukas 11 toe. Lukas 11 van vers 9 tot 13. In Lukas 11 leer Jesus sy disippels om die Onse Vader te bid. En hy sê dan ook dat die disippels God moet aanspreek as Vader. Onse Vader, laat u naam geheilig word. Maar nadat hy hulle van die Onse Vader geleer het, sê Jesus die volgende. Ek lees van vers 9 af. Hy sê, ek sê vir julle, vra en vir julle sal gegee word, soek en julle sal kry, klop en vir julle sal oopgemaak word. Elkeen wat vra ontvang en elkeen wat soek kry en vir elkeen wat klop sal oopgemaak word. Is daar 'n pa onder julle wat as sy seun vir hom 'n vis vra, vir hom 'n slang sal gee in plaas van 'n vis? Of as hy 'n eier vra, vir hom 'n skorpioen sal gee? As julle wat sleg is, dan weet om vir julle kinders goeie dinge te gee, die Vader in die hemel nog baie meer
Hy sal die Heilige Gees gee vir die wat dit van hom vra. Jesus sê in die einde van die Onse Vader, dat selfs ons wat hierdie swakkelinge is, wat ouers is, wat voete van klei het, selfs ons wat, spreek die teks ons aan, as sleg is, as selfs ons weet, om vir ons kinders vis te gee en eiers te gee, in plaas van slange en skerpioene, hoeveel te meer sal God vir ons gee, wat ons nodig het? God het iets daarvan in Jesus Christus bewys, toe hy sy seun gegee het, juist om ons te versoen met homself, juist om ons sondes van ons weg te neem, juist om hierdie onvolmaaktheid te vergewe. Hoeveel te meer sal God nie nog vir ons gee nie, hy wat goed is, hy wat God is. En Jesus se bedoeling hiermee is om dan vir ons te sê, vra, bly op jou knieë, pa, ma, na by God. Vra, soek, klop, hou aan, moenie ophou nie, want God hoor en God gee, soos hy in die verlede gegee het. God sal daar vir jou wees in die toekoms, soos hy daar was vir jou in die verlede. Soos wat het God is, wat het moontlik gemaak het, dat jou kinders dink jy een held is, so sal God ook in die toekoms dit vir jou moontlik maak, om een pa te wees, wat sy kinders se liefde waardig is. Hoe gaan God dit vir ons moontlik maak? Deur sy gees. God se gees gee ons geloof, God se gees help ons om te onthou dat ons vergewe is vir ons oortredinge, God se gees help ons om op te staan as ons nodig het om op te staan. God se gees help ons om met die nodige wysheid en liefde te lei so goed as wat ons kan. En voel jy vandag nog steeds dat daar tekortkominge is in jou vaderskap en die manier waarop jy pa's vir jou kinders of ma's vir jou kinders, dan is Jesus se uitnodiging vandag aan ons. Nog meer te bid. Nog meer te soek, nog meer besig te wees met sy woord en nog meer besig te wees met medegelowiges, om te praat, om te soek, om te bid, want as ons wat sleg is, dan weet wat om te gee. Hoeveel meer sal God vir ons gee? Ouerskap, broers en susters, is moeilik, is 'n groot taak wat God ons opgelê het. Maar God los ons nie alleen nie. Al wat ons nodig het om te doen, is om nederig te bly en te luister en in hierdie rol wat vir ons verwag word, in te groei. Dit kom met jare, maar dit kom ook met ure op ons knieë. Amen. Kom ons kyk nou na klompie van die foto's wat die kinders vir ons gestuur het. Dit gaan so 6-7 minute vat, ons kyk na al hierdie foto's en ons luister na die muziek, as ook na die gedig wat aan die einde voorgelees word. Dit is een gedig wat geskooi is op 1 Korintiërs 13, wat die voorneme van elke pa is, van hoe hy ook in liefde teenoor sy kinders sal optree. Die grond verlaat nie. Laat my in u skadu bly. Gee dat elke aardse vreugde en vreug eindelijk nuttig word vir my. Elke afdraai paadjie kinder, elke keer het ek gedwaal, elke keer het u my liefes kom haal. Maak dit hier die laaste maal.
elke daglose gedachte. Elke kamer met gehuur. Elke aardse droom van rijkdom in roem. Met de schaduw teen die muur. Wat ek besade. Wat ek het, is net geleer. Eindelijk smage, na die waters van roer. Lei my hier, vanand daar hier. Lei my hier, vanand daar hier. Die voorneme van elke pa wie se kind dink dat hy 'n held is. Geskoei op 1 Korintiërs 13.
Al kan ek mense in baie tale vermaak, en al het hulle my die baas gemaak, maar my liefde vir my gesin is min, is ek net blik wat 'n geraas maak. Selfs as ek vir jou die toekoms beloof, of het ek 'n oneindige geloof, maar my liefde vir my gesin is min, het ek hulle van die belangrikste beloof. Ook as ek alles sou gee, en hulle my sou prys, het ek vir niemand nog niks bewys. Daarom onderneem ek dat my liefde vir julle vriendelik sal wees, selfs as ek moeg is, nie afgunstig sal wees nie, selfs as ek verneder is, nie grootpraterig sal wees nie, selfs as ek iemand is, nie verwaand sal wees nie, selfs as ek klein is. Ek sal strewe na welvoeglikheid en nie my eie belang soek nie, wegbly van liggeraaktheid en jou foute nie opskryf in 'n boek nie. Omdat ek lief is vir jou, sal ek bly vergewe, bly hoop, bly glo en bly verdra, maak nie saak wat dit van my vra. Maar ek weet al te goed hoe klein ek is, daarom sal ek dikwels bid en vra wat God se wil is. Kom ons bid nou saam. Here ons God, ons is so dankbaar dat ons kinders dink dat ons helde is. Ons wat pa's is en ons wat ma's is, is vir ons kinders oneindig lief. Maar ons weet, Here, dat ons nie helde is nie. Ons maak soveel foute. Dit gebeur so maklik dat ons nie raad het nie, dat ons nie aandag het nie, dat ons nie geduld het nie, dat ons nie regtig help vir ons moet help nie. En ons bid, Here, dat U ons daarvoor sal vergewe. Vergewe ons daarvoor dat ons nietig is en dat ons ook maar swakkelinge is, soos wat Adam en Dawid en ook Abraham was. Maar baie dankie, Here, dat U vir ons deur die Heilige Gees tog die sin gee om nie slange en skorpioene uit te deel nie. Soms doen ons dit dalk op allerlei maniere, maar U gee vir ons 'n hart wat eerder brood en vis wil uitdeel. Maar dit is net omdat U by ons is en U teenwoordig is en U genade aan ons betoon. Dankie daarvoor. Dankie Here, dat U ons in die verlede nog altyd gelei het, dat ons vandag hier is waar ons is, omdat U teenwoordig is, en dat ons vir mekaar kan sê ons is lief vir mekaar, omdat U ons geleer het wat liefde is. Here ons God, ons het soveel meer wysheid nodig, soveel meer liefde, soveel meer toegeneentheid tot ons kinders en mekaar in ons gesinne. En daarom bid ons, ons bid nie net Here, ons soek ook, ons smeek, wees met ons. Gee U Heilige Gees in elkeen van ons lewens, sodat ons vervul kan word met wysheid, met geloof en met liefde, soos wat U vir ons liefde aan die kruis bewys het. Baie dankie dat ons mekaar het. Baie dankie dat ons kinders ons vreugde is. Baie dankie Here dat ons kinders vir ons mooi is en dat hulle goed is. Baie dankie Here dat hulle vir ons lief is. Hou ons as gesinne nou vas, ook in hierdie grendeltyd, ook in te midde van hierdie pandemie wat ons beleef, sodat ons almal vir mekaar ook in hierdie tyd goed kan wees en mekaar kan dra om ander kant uit te kom. Ons bid in besonder vir hulle Here wat vandag in hulle gesinne stikkende verhoudinge het. Help hulle om te glo en te weet dat daardie stikkende verhoudinge die begin kan wees van iets groots en iets nuuts. Help hulle om te weet, U is nog steeds daar teenwoordig. U vergewe ook nog steeds daar. En ook daar, Here, wil U uitkoms gee. Gee vir ons hoop, gee vir ons verwagting, en maak vir ons wat pa's is dit moontlik om in liefde te leef en te lei. Maar maak dit vir ons, Here, 'n begeerte om voortdurend op ons knie te wees en na U wil te vra. Seën vandag al ons gesinne wat die voorreg het om by mekaar te wees. En die wat nie by mekaar kan wees nie, Here, bid ons dat U hulle ook nog steeds in hulle gesinsband by mekaar sal hou. Mekaar daaraan sal herinner dat hulle een is. En hulle liefde vir mekaar. Baie dankie Here dat
ons u as pa het. As ons wat sleg is, dan partykeer toch weet wat om reg te doen, Here, hoeveel te meer u wat die Vader is van die ganse heelal. Ons dank u vir die liefde. Ons dank u dat u vir ons oneindig goed is. Amen. Broers en susters, ontvang nou die seën van die Here en gaan dan in vrede. Die genade van ons Here Jesus Christus, die liefde van God en die gemeenskap van die Heilige Gees sal met elkeen van ons wees. Amen.